Ek staan vanoggend hier by die Parel Mall en ek kyk so na die tuin en ek sien dis so rose lyk wanneer hy nie blomme het nie. Dis maar 'n vaal pleintjie, dorings, bossies groei tussen hom. Maar toe ek net so entjie verder kyk, toe sien ek hierdie pragtige rose. Die bos wat in blom is. Kyk hoe mooi is dit. Hy ruik ook baie lekker. U kan dit nou nie ruik nie. En dit kom by my op dat baie keer lyk ons lewe baie wild en leeg en lelik. Baie keer doen ons dinge wat lelik is in ons lewe en gebeur dinge met ons wat ons lewe lelik maak. Maar die Here is in staat om mooi uit ons lelik uit te maak. En dit maak nie saak wat jy gedoen het nie of wat jou omstandighede is nie. Laat toe dat God iets moois uit jou lewe uitmaak. Laat toe dat God mooi dinge, want daar's mooi potensiaal vir mooi dinge in jou lewe. Jy het die potensiaal om die mooiste blomme na voorskyn te bring. As jy net gaan toelaat dat God jou blomme versorg en jou plant gaan versorg, water gee, voedsel gee, en as jy die woord as jou voedsel het en gebed as die water en die Heilige Gees wat ons krag gee, dan kan daar mooi dinge in ons lewe na voorskyn kom, want jy het die potensiaal. Jy het die potensiaal om 'n verskil vir God se koninkryk te maak. Amen.